Welkom by ons sessie oor distribusiebestuur en kleinhandel. Vandag sal ons verken die reis wat 'n produk neem van vervaardiging tot dit in jou hande kom. Fisiese verspreiding is die agter die skerms funksie wat verseker dat produkte op die regte plek, op die regte tyd en in die regte toestand bereik. Fisiese verspreiding sluit verskeie sleutelkomponente in. Eerstens, pakhuisdienste behels die berging van klaarprodukte op strategiese plekke totdat dit gereed is om verskeep te word. Volgende voorraadbeheer is noodsaaklik om voorraaduitval of oormaat te vermy. Dit behels die bestuur van voorraad oor pakhuise heen en die versekering van gladde produkvloei. Bestellingsverwerking begin sodra 'n kliënt 'n bestelling plaas. Dit sluit in die pluk, verpakking en voorbereiding van die bestelling vir versending. Vervoer is van kardinale belang in fisiese verspreiding. Die keuse van die mees doeltreffende en koste-effektiewe vervoermiddel, soos vragmotors, treine, skepe of vliegtuie, is noodsaaklik. Materiaalhantering behels doeltreffende toerusting en prosesse om goedere binne pakhuise en tydens die laai en aflaai van voertuie te vervoer. Doeltreffende fisiese verspreidingsbestuur vereis noukeurige koördinering van al hierdie elemente. Maatskappye moet faktore soos kliëntevraag, produkeienskappe en verlangde afleweringsspoed om hul verspreidingsnetwerk te optimaliseer. Ten slotte, fisiese verspreiding is 'n strategiese funksie wat kliëntetevredenheid en besigheidswinsgewendheid beïnvloed. Doeltreffende stelsels verminder koste, verbeter afleweringstye en bied 'n mededingende voordeel. Dankie dat jy aangesluit het.